Vakbond Solidariteit meen verbruikers moet vergoed word vir die duisende rand wat hulle jaarliks aan hulle veiligheid bestee. Syfers wat die vakbond vandag bekend gemaak het, wys ook hoeveel geld gemaak word uit die publiekse vrees vir die misdaadprobleme in die land. Vooral die private sekuriteitsbedryf beleef 'n bloeityperk die afgelope dekade. En terwyl Suid-Afrikaners hoes om hulle self veilig te probeer hou, wys syfers daar is 6 keer meer polisielede wat ministers en die president beskerm as wat daar weermaglede is wat die landsgrense beskerm. Leiden Solidariteit se verslag betaal die gemiddelde belastingbetaler meer as R10.400 per jaar aan huishoudelike versekering, voertuignasporing en gewapende reaksieeenhede. Solidariteit doen nou ook 'n beroep op die regering om korting te gee aan belastingbetalers wat self bydra tot hulle veiligheid. Die voorstel is dat dit sal werk op dieselfde beginsel as belastingkorting vir mediese uitgawes. Die regering het 'n verantwoordelikheid teenoor Suid-Afrikaanse burgers om hulle te beskerm. Dis 'n grondwetlike plig, maar hulle kom nie daardie verantwoordelikheid na nie. Herman meen die geld wat Suid-Afrikaners uit hulle eie sakke betaal om veilig te voel, het 'n negatiewe uitwerking op die ekonomie. Hy sê dis geld wat elders aangewend kan word. Maar nou floreer die privaat sekuriteitsbedryf. Daar was in 2001 sowat 5500 maatskappye wat meer as 194000 privaat veiligheidswagte in diens geneem het. Teen 2011 het dit gegroei tot meer as 8800 maatskappye wat meer as 400000 wagte in diens geneem het. Daarteenoor is daar slegs 156000 polisielede in die land. Volgens die jongste polisiestatistieke werk 6340 van hulle vir die beskermingseenheid vir baie belangrike persone. Dit terwyl daar slegs 1050 lede van die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag op die landsgrense ontplooi was. Solidariteit wil druk op die minister van Finansies plaas om reeds vanjaar in sy begrotingstoespraak die moontlikheid van 'n belastingkorting vir privaat veiligheid te bespreek. Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies sê die regering sal nooit die belastingkorting toestaan nie, want dit sal 'n bekentenis wees dat hulle nie die landsburgers kan veilig hou nie. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.